Sukses is nie hoe ver jy gekom het nie. Sukses is hoe ver jy gekom het van waaraf jy begin het. Kom ons wees eerlik. Ons allemaal beginnen hier die lewe op diezelfde plek. Party mense se story begin 50 meter achter ander en ander mense se story begin 50 meter voor ander. En as jy gebore is in 'n familie soos myne, waar jou ouers nie entrepreneurs, miljonairs, besigheidseienaars of eiendomsbeleggers was nie, dan het ek nuus vir jou. Dit is wat het is. En jy kan nie kies waar jou story begin nie. Jy kan nie kies in watter familie jy ingebore word. Maar, imagine die gevoel, as jy nog steeds jou drome kan bereik. Geen van waar jou story begin het nie. Jy sien, jy kan jou story verander. Jy kan nie kies waar jy begin nie, maar jy kan kies waar jy jou story in die lewe eindig. En deur entrepreneurskap kan jy hierdie story verander. Deur jouself te develop, deur jouself te educate, deur jouself te improve, elke liewe dag kan jy jou story verander. En imagine it wat 'n story dit gaan wees om te vertel. So ek gaan nog een keer sê. Sukses is nie tot hoe ver jy gekom het nie. Sukses is hoe ver jy gekom het van waarof jy begin het. Wat gaan jy daaromtrent doen?